Aswegen. Handelinge 12. About that time, Herod the king laid violent hands on some who belonged to the church. He killed James, the brother of John, with the sword, and when he saw that it pleased the Jews, he proceeded to arrest Peter also. This was during the days of unleavened bread. And when he had seized him, he put him in prison, delivering him over to 4 squads of soldiers to guard him, intending after the Passover to bring him out to the people. So Peter was kept in prison, but earnest prayer for him was made to God by the church. Now when Herod was about to bring him out, on that very night Peter was sleeping between 2 soldiers, both with 2 chains, and sentries before the door were guarding the prison. And behold, an angel of the Lord stood next to him, and the light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him, saying, "Get up quickly." And the chains fell off his hands. And the angel said to him, "Dress yourself and put on your sandals." And he did so. And he said to him, "Wrap your cloak around you and follow me." And he went out and followed him. He did not know that what was being done by the angel was real, but thought that he was seeing a vision. When they had passed the first and the second guard, they came to the iron gate leading into the city. It opened for them of its own accord, and they went out and went along one street, and immediately the angel left him. When Peter came to himself and said, "Now I am sure that the Lord has sent his angel and rescued me from the hand of Herod and from all that the Jewish people were expecting." When he realized this, he went to the house of Mary, the mother of John, whose other name was Mark, where many were gathered together and were praying. And when he knocked at the door of the gateway, a servant girl named Rhoda came to answer. Recognizing Peter's voice, in her joy she did not open the gate, but ran in and reported that Peter was standing at the gate. They said to her, "You are out of your mind." But she kept insisting that it was so, and they kept saying, "It is his angel." But Peter continued knocking, and when they opened, they saw him and were amazed. But motioning to them with his hand to be silent, he described to them how the Lord had brought him out of the prison, and he said, "Tell these things to James and to the brothers." Then he departed and went to another place. Now when the day came, there was no little disturbance among the soldiers over what had become of Peter. And after Herod searched for him and did not find him, he examined the sentries and ordered that they should be put to death. Then he went down to Judea, to Caesarea, and spent time there. Now Herod was angry with the people of Tyre and Sidon, and they came to him with one accord, and having persuaded Blastus, the king's chamberlain, they asked for peace, because their country depended on the king's country for food. On an appointed day, Herod put on his royal robes, took his seat upon the throne, and delivered an oration to them. And the people were shouting, "The voice of God, and not of a man." Immediately an angel of the Lord struck him down, because he did not give God the glory, and he was eaten by worms and breathed his last. But the word of God increased and multiplied, and Barnabas and Saul returned from Jerusalem when they had completed their service, bringing with them John, whose other name was Mark. This is the word of the Lord. Hallo julle, goeienaand. Dit is lekker om terug te wees en om vir julle te kan preek. Ek hoop julle is ook dankbaar dat ek terug is. Dankie. Kom ons sê net, ek was 'n rukkie weg en besig met die disippelskap van 'n baie klein siel. En dit gaan nie so goed soos wat ek gedink het. Dit gaan. Ek is Johan, baie welkom as jy my nie ken nie. Ek is 'n pastoor by Ligpunt. En ja, ek was 'n rukkie weg. Die Here het ons geseën met 'n klein seentjie.
En dit gaan eintlik baie goed. So baie dankie vir almal se gebede. Dis regtig lekker om terug te wees. Ons gaan aan met ons reeks en Handelinge. En net om te noem, ons as 'n kerk glo regtig dat elke liewe woord van God se woord, elke liewe woord in die Bybel is geïnspireer. En so dis hoekom ons lang reekse aanpak soos in die boek van Handelinge. Ons glo dat elke liewe woord en elke liewe hoofstuk is God se woord aan ons. En so ons wil hoor wat God sê in elke liewe hoofstuk. En ons wil kyk na elke liewe woord in elke liewe hoofstuk. En so dit maak dit ons nie altyd die relevantste, coolste preke kan of wil preek nie. Ons wil stil staan by lang boeke van die Bybel. En ons wil by hoofstukke stil staan wat mense nie elke dag preek nie. Want ons glo die hele woord is geïnspireer en is vir ons. Dis nie te sê ons wil nie relevante goed preek nie. Ons breek op vir klein reekse, maar die hele woord van God is vir ons belangrik. En dis wat ons hier wil doen. Ons wil nie ons kerk groei met 'n klomp cool boodskappe nie. Dis nie wat kerk is nie. Kerk is God se mense wat bymekaar kom vir God se woord. En hierdie, Handelinge 12, is God se woord. So kom ons kyk na Handelinge 12. Okay? Handelinge 12 is 'n interessante storie wat vir ons gaan insig gee op die hart agter die kerk se oppositie. Okay, die hart agter die kerk se oppositie. Maar ons gaan ook sien hoe God ten spyte van die kerk se oppositie werk om die kerk te groei. Cool. Kom ek bid vir ons, en dan spring ons verder in en hoor wat die Here vir ons vanaand wil sê. Almagtige God, Papa Vader, U is goed, U is genadig en U is hier. In Jesus naam weet ons U is hier. En ons dankie vir dit. Heilige Gees, kom nou en breek hierdie woord oop sodat ons kan hoor wat die Here vir ons wil sê as kerk en as individue. En gee my krag, Vader. Ek is 'n sondige gevalle wese. En so gee my krag en maak op vir my tekortkominge. Dat U woord en U seën helderder sal skyn as enigiets wat ek sê of doen. Ek bid vir dit in Jesus naam alleen. Amen. So in vanaand se storie wil ek graag hê julle met julle Bybels regtig oop hou. Ek het nie elke keer wat ek na 'n teks verwys opgesit nie. So as jy verlore voel, is dit omdat jy nie jou Bybel voor jou oop het nie, okay? So hou jou Bybel voor jou uit en kyk sommer nou na vers 22, okay? Toe ek hierdie woorde sien, vers 22. They shouted, "This is the voice of a God, not of a man." This is the voice of God, not of man. Toe gaan my kop dadelik Titanic toe. Okay, dis obviously in die nuus met die submarine, almal praat oor die Titanic. Toe dink ek, hierdie is Titanic. So as jy nie weet nie, okay. Titanic was 'n Britse passasiersskip wat op 15 April 1912 in die Noord-Atlantiese Oseaan gesink het. Maar die oploop tot hierdie skip wat sink was wat die storie gemaak het. Die Titanic was op sy dag die grootste, liekste en duurste passasiersskip op sy dag. Hy het die beste tegnologie gehad by verre, soveel so sy naam was Titanic, the unsinkable ship. Dit was sy naam. In die koerante, in die pamfletjies, dit was sy naam. Die bekendste gesegde van die Titanic was God himself could not sink this ship. Jy kan dink die ingenieur, hy sê kom. God himself cannot sink this ship. En jy hoor dit in die movie. So in die movie kom mense aan en hulle moet nou op die skip klim. En soos wat hulle uit die skip uitklim, soos staan hulle in bewondering van die skip. Hulle klim uit en hulle kyk nie af nie, hulle kyk op en hulle soos oef. En dan sal hierdie one-liner wat uitgegooi word, soos wat mense die skaal net van hierdie skip. Waar mense sê God himself could not sink this ship. En toe 4 dae later, nie 5 dae nie, okay, nie 'n week nie, nie 'n maand nie, sy eerste trippie uit op die see. Okay, hierdie het nog 'n nuwe karretjie opgehad, hierdie skip, okay? Toe sink hy toe hy 'n ysberg tref. En dit was 'n frats ongeluk, okay, dit was 'n absolute buitengewone groot ysberg. Dit was buitengewoon vir 'n paar redes. Hierdie ysberg moes al die pad afgewaai geword het deur 'n baie spesifieke storm, al die pad van die noorde af. Dit was buitengewoon want baie skepe het op hierdie roete klein
blokkies ys getref. Baie, dit was die algemene ding, jy gaan deur baie koue water. Maar obviously buitengewoon, want die Titanic het nie 'n klein blokkie ys getref nie, hy het 'n berg getref. The unsinkable ship. Dit is 'n gevaarlike ding vir ons, om onsself gelyk te maak met God. Dit is 'n baie gevaarlike ding. En die mensdom het 'n geskiedenis daarvan, om homself gelyk te probeer maak met God. Of dit nou die toring van Babel is in Genesis 11, of 'n skip is, of selfs in ons storie, 'n koning wat dink hy is God. Oor en oor en oor sien ons, dat die mens homself probeer gelyk maak met God, en keer op keer op keer, sien ons dit is net nie waar nie. In ons teks vanaand gaan ons 'n tipe van 'n Titanic verhaal beleef. Ons gaan sien die kerk groei, en ons gaan sien hoe 'n trotse koning teen God werk en teen sy kerk werk. En ons gaan sien hoe God werk ten spyte van daai oppositie. Ons gaan nou in die teks inspring, so net bietjie agtergrond voor ons kyk. Ons het 2 punte vanaand. Ons gaan kyk na die kerk se oppositie en na die kerk se oorwinning. Maar net so bietjie agtergrond in terme van waar ons is in Handelinge. Ons is in Handelinge 12, okay? Daar het al baie goed gebeur voor Handelinge 12. En so net die groot punt van Handelinge wat ek wil hê julle moet onthou, is dat Handelinge is 'n groot tema. Waaroor gaan Handelinge? Handelinge gaan oor die krag van die Gees wat die kerk bemagtig om die evangelie uit te vat. Dis Handelinge. Jy het net Handelinge gelees. Wel dan. Okay? Die krag van die Gees wat die kerk bemagtig om die evangelie uit te vat. Dis die groot tema. En soos wat ons in hierdie deel van Handelinge kom, is die hooftema is die uitwaartse beweging van die evangelie. Okay? Ons is 'n goeie 10 tot 12 jaar in die kerk se geskiedenis in na Jesus se opstanding. So baie het gebeur. 10 jaar is baie. En van hier af in die boek van Handelinge gaan die fokus nie meer wees op Petrus nie, maar die fokus gaan wees op Paulus. Want die evangelie beweeg uit. Dis nie meer Jerusalem nie, dis nie meer net Jode nie. Dis nou die uithoeke van die wêreld en Paulus gaan die evangelie aanhou uitvat. Uit en uit. Dis die tema. En vanaand se spesifieke episode, as Handelinge 'n reeks is, 'n series is, dan gaan vanaand se spesifieke episode, soos wat die gospel uitgaan, vir ons wys dat die skaal van die oppositie groei saam met die skaal van Christendom. En die vraag wat ons onsself moet vra, soos wat ons na hierdie teks kyk, is hoe versprei die evangelie steeds, al groei die skaal van die vervolging tot op die level van godagtige konings. Hoe gaan ons aanhou groei as kerk, as godagtige konings nou teen ons beweging staan? So kom ons kyk daarna. Punt 1, die kerk se oppositie. Die storie begin met koning Herodes Agrippa, wat die volgelinge van Jesus aanval violently, so hy doen hulle skade. En spesifiek vers 2, James word doodgemaak, Jakobus, the son of Zebedee. So hierdie is John wat Openbaring geskryf het, sy broer. Hy word doodgemaak. Dis een van dis groot, hierdie is groot, want dis die eerste apostel wat doodgemaak word. En soos wat jy kan sien, die skaal van die vervolging is groter as ooit tevore. Dis nie meer net Jode wat Christene vervolg nie. Dis nou die koning. Dis nie meer 'n sinagoge wat daar op die hoek van my straat vervolg nie. Dis nou die koning. En die koning met sy hele regerende mag beweeg nou teen die kerk. Die skaal van die vervolging is nou op die level van wêreldmagte, as ek dit so kan sê. En dit maak sin. Soos wat Christendom groei, so kan ons verstaan, Christendom begin groter en groter boelies op die speelveld omkrap. En ons weet, as jy weet van die kerk se geskiedenis, ons weet dit gaan net toeneem van hier af. Okay? Dit gaan net erger en erger word. Hier is dit 'n koning. Volgende is dit letterlik die keiser van die hele Romeinse ryk, Nero. Na dit is dit presidente. En na dit word dit hele bewegings en hele regerings, soos China se kommunisme en Noord-Korea. Die skaal wat nou teen Christendom opstande kom, is nou op 'n nuwe level. En ons moet hoor vanaand,
Dit is wat saam met Christendom kom. As ons disippels wil wees van Jesus, en as ons wil vashou aan die ware evangelie, dan gaan ons nie net vyande hê nie. Ons gaan groot vyande hê. Ons in die Weste geniet dalk tot 'n mate vrede, maar ek voel dit verander. En ek dink baie van julle wat gelowiges is, voel saam met my dit verander. Ons word nie fisies vervolg nie, maar meer en meer en meer word ons vervolg deur die media en deur multi-billion dollar maatskappye wat hulle agenda op almal probeer afdwing. Maar buite die Weste en die ander dele van die wêreld, reg deur die geskiedenis van Christendom het die kerk letterlik die grootste vyande nog ooit gehad. En tot vandag toe word Christene doodgemaak deur wêreldmagte. En dit is die punt wat Lukas vir ons hier probeer uitwys. Dis 'n shift wat plaasvind. En die vraag wat ons onsself vra, en enige Christen wat Handelinge 12 lees, vra is, wat nou? Soos, ja, dalk kon ons die sinagoge weerstaan van die Jode, maar hoe nou? Hoe moet ons aanhou groei as konings doelbewus ons leiers doodmaak? Jakobus, Petrus is in die tronk. Dis wat die storie nou gaan verder uitpak, en dis die vraag. Vers 3 tel op met die storie. So Petrus is nou in die tronk, vers 3. So ons lees spesifiek in vers 3, when he, Herod Agrippa, when he see this was met with approval among the Jews, he proceeded to seize Peter also. So ons leiers is in die tronk, hierdie ou kom vir ons. In vers 3 gee Lukas vir ons 'n baie interessante insig op wat dryf Herodes, wat dryf hom? Approval among the Jews. Sien julle vers 3? Hulle hou van wat ek nou net gedoen het. Kom ek gaan vang nog 'n leier. Hulle het gehou van Jakobus wat doodgemaak het. Kom ek doen dit weer. So wat Herodes dryf is die goedkeuring van die massas. Hou die meerderheid happy. Die meerderheid in hierdie geval is die Jode. Hulle hou nie van Christene nie. So kom ek hou aan die Christene vervolg. Kom ek gaan vang vir Petrus ook. As ek die meerderheid kan happy hou, weet Herodes, dan hou ek my mag. Ek hou my roem, ek hou my naam groot en hoog. Hierdie tema van Herodes se trots word verder en verder ontwikkel in die storie. So vir 'n oomblik spring gou saam met my na die einde van die storie toe. Naby aan die einde sien ons dat Lukas gee vir ons weer insigte op hierdie Herodes, hierdie koning. Lukas gee vir ons insig op die politieke agtergrond van Herodes. Hy kry nie vir Petrus nie, hy maak hierdie wagte dood, maar hy het nog steeds koninklike besigheid om aan te gaan. En die koninklike besigheid hier is sy buurlande. En skielik praat Lukas met ons oor sy buurlande, vers 20. Then Herod went from Judea to Caesarea and stayed there. Vers 20. He had been quarreling with people from Tyre and Sidon, so sy buurlande, politiek. And they now joined together and sought an audience with him. Ons wil hê, jy moet na ons luister. Jy is die belangrike een, Herodes. After securing support from Blastus, a trusted personal servant of the king, they asked for peace because they depended on the king's country for food supply. So, Tyre en Sidon se kos, al wat hierdie stukkie ons sê is, koning Herodes is belangrik. En almal wil hom please. Okay, ons moet 'n audience met hom hê, hy is belangrik, luister ons kort jou kos. En so, wat Herodes dan doen, is, hy reël in vers 21 en 22, I love dit, hierdie is sy ding, okay, hy gooi 'n royal, regal, opgeblaaste, fluffy speech, op sy troon, met sy mooiste klere aan, sodat hy vir almal kan wys, voor hy praat wie hy is. En na hy gepraat het, dat hulle weet wie hy is, sodat wanneer hy vir hulle daai kos gee, of wat ek al, verstaan almal wie hy is. Hy het al die mag. Dis al waaroor dit vir hom gaan. En dan, soos wat hy hier praat, sien mense wat hy wil hê, hulle moet sien. Dis al waaroor dit vir hom gaan. Hulle skree, this is the voice of a God, not of man. Vers 22. Hy gooi 'n spectacle. Herodes sal Christene doodmaak as hy moet. Hy sal hierdie spectacle en hierdie show opsit as hy moet.
Wat die teks ons wys is, hy sal enigiets doen wat hy moet. Solank hy hoor mense skree uit, this is the voice of a God and not of man. En toe skielik, toe sink die skip. Vers 23. Kyk op vers 23. Hierdie is 'n nuusberig tipe van 'n groot geskiedkundige ding. Almal sou hieroor gepraat het. Hierdie is Lukas wat sê, almal praat hieroor, vers 23. Immediately, because Herod did not give praise to God, an angel of the Lord struck him down and he was eaten by worms. As hierdie 'n leuen was, sou Lukas dit nie kon skryf nie. Daar was te veel mense lewendig, terwyl Lukas lewendig was, vir hom om hierdie te kon skryf. Almal sou geweet het, ja, ek onthou dit. Ek onthou daai dag, dit was hektiek. So anders te jokke, hy sal dit nie kon skryf nie, hierdie is geskiedenis. Een kommentator beskryf hierdie moontlik as lintwurms. Hy beskryf soos, lintwurms was moontlik vir maande besig om aan Herodes weg te eet. En toe, perfekte timing, soos wat hy sy fancy speech maak, en mense sê, dis God, toe skielik, toe ervaar Herodes die dodelike skade van al die lintwurms in hom, en val voor almal neer. Dis spekulasie, maar dit maak sin. Dit is 'n nuusberig. Ek wil imagine, koning val neer in die middel van godagtige speech, dood aan wurms. Okay, dis hoe dit sou gewees het. Ons weet nie presies hoe dit gebeur het nie, maar die punt hoe ook al is, God oordeel hom. God oordeel hom, en die punt word baie duidelik aan ons gekommunikeer. Die punt is eintlik baie duidelik en baie sterk. Sien julle dit? Die punt is, God gee autoriteit, en God kan dit wegneem. Maak nie saak wie jy is op hierdie aarde nie. Maak nie saak hoe groot of hoe ryk jou troon is nie. Dit maak nie eers saak hoeveel mag jou regering het nie. Jy kan val so vinnig soos wat jy opstyg. As jy jouself gelyk gaan maak met God, gaan jy tweede kom. Die Here bly die ware, almagtige koning van ons skepping. En al wat saak maak, is jou saak voor hom. Hierdie punt word kragtig geïllustreer deur die storie van Daniel. So Daniel, as julle nie weet nie, is in ballingskap ingeneem. Dis 'n boek in die Bybel. Hy word in ballingskap ingeneem. Hy bly in Babilonie en daar in 'n heidense land moet Daniel sy geloof vir God verdedig teen die wêreldmag van sy tyd, okay? Die koning van Babilonie. Hy was ook soos koning Herodes, die magtigste van sy tyd. En ons lees in Daniel 4 en vers 30 en vers 32 dat koning Nebukadneser sê die volgende. Onthou die storie is, hy staan op sy paleis en hy kyk oor die hele Babilonia en hy sê, is not this great Babylon, which I have built by my mighty power, as royal residence, for the glory of my majesty. En jy kan net dink, al die huise, al die mense, miljoene mense in sy stad wat hy gebou het. Then a voice came from God and said, is dit wie hy is? Okay, you will eat grass like an ox, until you have learned that the Most High rules the kingdom of men and gives it to whom he wills. Wêreldmag. Is jy in beheer? Eet gras. Dis komies, maar dis kragtig. Daniel sê in Daniel 2 vers 21, God changes times and seasons, he removes kings and he sets them up. Dis ons God. As ek 'n preek kon kies om vir ons regering te preek, sou ek hierdie preek kies. Want ek dink ons regering moet hierdie weer hoor. Ek joke nie. Ek dink ons korrupte leiers in ons regering moet weer hoor wie is in beheer. As ons regering maar net weer sal onthou wie God is en wie hulle is en wie vir hulle daai verantwoordelikheid en reg om te kan regeer te gee, sal ons nie soveel korrupsie beleef soos wat ons vandag, nie net hier, maar reg oor die wêreld beleef nie. Wanneer ook al ons God sien, oordeel aan hierdie kant van die ewigheid,
is dit 'n teken dat daar 'n veel erger oordeel lê en wag. En ek wil hê julle moet my hoor. Enige leier, vandag, reg oor die wêreld, of waar ook al, in ons land en in elke land, enige leier wat daai verantwoordelikheid gee, gaan moet rekenskap neem en gee vir God, vir elke besluit wat hy gemaak het. En vir elke sent wat hy gesteel het, of sy gesteel het. Ek wil nie voor 'n heilige God staan, as ek my lewe gebruik het, en my posisie van mag gebruik het, om die armes uit te byt nie. En dit gaan vir elke leier, wat hierso sit, vanaand. Maar verder, is die punt wat hier ook gemaak word, dit is half nog 'n punt wat duidelik hier uitvloei, in terme van toepassing, is dit maak ook nie saak wie teen die kerk opstaan nie, ek hoop ons hoor dit. Jesus sê, die poorte van die hel self, gaan nie die werk van God, deur sy kerk, kan teenstaan nie. En ek hoop julle sien dit. Hy verhef konings, en hy bring hulle terug aarde toe. Vroeë kerk, julle hoef nie te vrees nie. Ligpunt, julle hoef nie te vrees nie. Want ons God, He changes times and seasons. He removes kings and sets them up. Op die einde van die dag, as ons net terugkyk na geskiedenis, ons net stil staan en terugkyk, dan vra ek vir jou, noem vir my 'n beweging wat Christendom geoutlast het, of kon vernietig het. Noem vir my 'n beweging of 'n koning wat Christendom kon vernietig het. Selfs die Chinese, wat seker die strategiese vervolging gehad het, wat hierdie wêreld al ooit gesien het, teen Christendom, weet nie wat om vandag te doen met die miljoene Christene in die ondergrondse kerk nie. Hulle weet nie wat om te doen nie. En by verre was nog geen regering wat meer moeite gedoen het om Christendom dood te maak. So kom ons hoor dit net weer. Daar gaan oppositie wees as jy 'n ware Christen is. You will be persecuted, sê Jesus. If they hated me, they will hate you. En dit kan oorweldigend wees op tye vir ons as kerk om te sien presies wie dit is teen wie ons moet beklei. En aanhou werk. Maar wanneer dit oorweldigend is, hoor vanaand se woord. Onthou Handelinge 12. Onthou daai weird ou met al sy dad jokes. Onthou hierdie teks. En onthou wie gee mag en wie neem dit weg. En onthou dat God gaan oordeel. En sy genade is dat hy nie nou reeds oordeel nie. Dis sy genade. Hy gee kans. Hy gee kans dat wêreldleiers moet wegdraai van hulle sonde af. Dat ons regering moet kans kry om te begeer vir dit wat hulle aanjaag. Nee, hy gee kans. Maar die werk wat die kerk wil doen, gaan niemand kan teenstaan nie. En ek wil net vinnig clarify. Ek weet ek gaan 'n bietjie lank aan by hierdie punt. Vergewe my. Maar ek wil net clarify wat die werk van die kerk is. Die werk van die kerk is nie liefdadigheid nie. So die werk wat ons doen, en liefdadigheid is belangrik. Ons moet die armes lief hê. Die Bybel is duidelik. Maar wat ek bedoel daarbey is almal hou van liefdadigheid. Almal hou van liefdadigheid. Maar ons oppositie gaan werk teen Jesus. Ons oppositie, die wêreldmagte wat nou nie hou van ons nie, hulle is happy as ons die armes voer, maar Jesus, hom moet ons by die huis los. Die rede daarvoor is eenvoudig. Jesus roep ons kruis toe. Die kruis roep ons fundamenteel weg van self af. Die kruis nederig ons. Die kruis wys vir ons hoe God aarde toe moes kom om dood te gaan vir ons, want ons is so sondig dat dit nodig was. Dis die boodskap van die kruis. Sonder sy kruisdood, sonder die kruisdood van die heilige seun van God, is ons verlore en ons geen hoop vir ons nie. En natuurlik, al is daar eindelose liefde in dit, wil niemand hoor dat hulle so sondig is, dat God so ver moes gaan om ons te red nie. Dis 'n moeilike ding om te aanvaar. Hierdie is my favorite quote van Keller, ek het dit seker al 10 keer gebruik. So hoor gou hier, Keller sê, sy bekendste gesegde was, the gospel is this, we are more sinful and flawed in ourselves than we ever dared believe. Yet at the very same time, we are more loved and accepted in Jesus Christ than we ever dared hope. Mooi, dis stunning, dis wat ek glo met my hele hart.
Maar ek wil vir julle sê, daai eerste deel, we are more sinful than we ever dared believe. Daai eerste deel is moeilik. Dit is moeilik om te glo, dit is moeilik om dit regtig te glo. En weet jy wat, dit is veral moeilik vir 'n wêreld wat uit is vir die roem van hulle eie naam. Dit is regtig moeilik vir hulle om dit te glo. En dis oké. Ons bid en vra dat die Here hulle harte sal verander. Dis ons hoop, dis ons krag. Maar weet net, hulle trots en tot 'n mate ons trots, maar die trots van ons wêreldreiers maak dit onmoontlik vir hulle om hulle self te nederig, soos wat Jesus sê, kom en tel jou kruis op en nederig jouself voor my. En ons moet hoor dat enige iemand se reaksie teen hierdie boodskap kan aggressief wees. Dis aggressief want ek dreig die troon waarop hulle sit. Moenie my troon wegvat nie. Ek is koning in my wêreld. Jy sê ek moet Jesus koning maak? Not a chance. Wil jy ons moet dit sien? Dit is die kerk se oppositie. Dis die hart ook agter daai oppositie. Dis ons eerste punt. Ek het baie gesê. Kom ons gaan aan. Tweede punt gaan so 'n bietjie korter wees. Eerste punt, die kerk se oppositie. Tweede punt, die kerk se oorwinning. So, die storie gaan aan, en ek het gespring na die einde toe, maar daar gaan oppositie wees, maar nou gaan ons kyk na die details van hoe God ten spyte van daai oppositie nog steeds gewerk het om die kerk te groei. So die kerk se oorwinning te midde vervolging. En die punt hier is, elke leier wat teen die kerk opstaan, gaan nie geëet word deur wurms nie. Okay? Dis nie hoe dit werk nie. Hulle gaan, soos Herodes, nog invloed hê. Hulle gaan, soos in ons storie, Jakobus doodmaak en Petrus in die tronk gooi. En dit het al vir eeue gebeur en gaan nog steeds gebeur. En die vraag is, hoe kry die kerk oorwinning wanneer hierdie wêreldmagte invloed het? Hulle verander, hulle sit mense in die tronk, mense gaan dood. Hoe doen ons dit? Hoe groei die kerk? Hierdie is moeilike goed wat gebeur. En tot daai vraag te beantwoord, tot daai doel, is daar twee stories wat in die middel van Herodes se twee goedjies, twee stories in die middel. En die eerste ene is die obvious ene. Dis Petrus se storie. Petrus is 'n storie van hoe God werk ten spyte van die vervolging. Petrus, wonder bo wonder, word letterlik uit die tronk uitgebreek. Okay? 'n engel gaan na Petrus toe. Hy beweeg verby 4 squads se wagte, vol squads. Dis soos 4 soldate hier, dis 4 keer van 4, dis baie soldate. Okay? Hy beweeg verby hulle. Hy kom in die sel in waar Petrus in, breek sy bande vir hom. Okay? En dan, omdat Petrus 'n bietjie deur die mis is, vat hierdie engel hom, toergids, handjie jou, kom ons gaan badkamer toe maats, vat hy hom deur al die wagte, kom by hek, die hek gaan oop, en Petrus staan nog steeds daar in die middel van nêrens, hy is soos, En skielik, vers 11, dit was nie 'n visioen nie, hierdie het nou net rarig gebeur. Ek staan in die middel van nêrens, en ek is vry. Vers 11 lees ons, Now I know, without a doubt, that the Lord has sent his angel and rescued me from Herod's clutches, and from everything the Jewish people were hoping would happen. Dis die een storie. Die ander storie het ons dalk gemis. Die ander storie sien ons in vers 2, en is 'n baie kort storie. Vers 2, He had James, the brother of John, put to death with the sword. Einde van die tweede storie. So, sien jy, daar's twee stories hier, in een hoofstuk. Al klink Jakobus se storie soos 'n kort storie, en al klink dit glad nie soos oorwinning nie, moet ons onthou, sy storie eindig nie daar nie. Inteendeel, ons kan argumenteer, Jakobus is die meer geseënde een. Want Petrus bly agter terwyl Jakobus in Jesus se oorwinning die paradys saam met hom geniet. Maar die kontras bly sterk, nê? Twee apostels, al twee in presies dieselfde situasie, hulle word toegesluit. Een gaan dood en die een word wonder bo wonder. Duidelik, die beskrywing is soos, en dit gebeur, en dis soos die punt word duidelik gemaak, hierdie ou was gered, wonder bo wonder. My vraag was, wat probeer Lukas vir ons sê? Want ons behoort te sien, dink ek Lukas probeer jou oortuig, God kon vir Jakobus gered het.
So jy moet vra, hoekom het hy nie? Sien julle dit? Die engel gaan verby die wagte, maak sy kettinge los, God, hoekom het jy dit nie gedoen vir Jakobus nie? Dis die vraag. Dis twee kragtige stories. Kom ek begin deur te sê wat Lukas nie sê nie. Lukas sê nie dat een apostel meer geloof gehad het as die ander ene nie. Asof ons God kan beheer deur ons goeie dade, asof ons God kan beheer met al ons gebede, asof ons God kan beheer deur te name en claim en faith. Petrus het dit gedoen, Jakobus het nie, daarom is die een dood en die een het gelewe. Dis nie wat hier aangaan nie. En wanneer dit kom by hierdie wonderwerke en deurbrake, dan is daar 'n manier van dink in kerke wat kan glo, ons kan net name en claim en geloof is die ding wat die verskil maak. Jy het net nie genoeg geloof gehad nie. Asof ons God kan manipuleer deur alles wat ons aan die tafel toe kan bring, sodat ons kan verseker dat ons die uitkoms kry wat ons wil hê. Dis wat Petrus gedoen het. Ons moet versigtig wees. En dalk dink jy, maar dis nie ons kerk nie, ons doen nie daai goed nie. Ek wil vir julle sê, baie van ons dink, God is 'n genie en hy wil net, hy's daar vir jou lewe en jou plannetjies. Hy's daar om jou koninkryk te bou. En dis nie wat hier aangaan nie. Die deurbraak en wonderwerk van God is hier. Want Petrus was besig om sy lewe op te offer vir die kerk en vir God se koninkryk. En tot ons nie Jesus eerste sit met alles van ons nie, dan kan ons nie God manipuleer met ons plannetjies en ons koninkryk on the side nie. Ons moet versigtig wees. Dis nie wat hier gebeur nie. Daar was nie by Jakobus een of ander fout wat gelei het tot sy dood nie. Hierdie is wat ek dink Lukas ons leer. So dis wat nie is nie, hierdie is wat Lukas ons leer. Autentiek gelowiges, ware gelowiges, formuleer hulle begeertes in gebede in, hulle bid. En hulle vra in groot geloof vir groot dinge. Haal vir Petrus uit die tronk uit, Here. Haal vir Jakobus uit die tronk uit, Here. Maar dan, na hulle daai gebid het, dan erken hulle God se soewereiniteit om te doen soos wat hy goed dink en hulle los wat ook al die uitkoms mag gewees in sy hande sodat sy gewil kan geskied. Dink julle die kerk het nie ook gebid vir Jakobus nie? Hy was ook 'n apostel. Hy was ook 'n leier in die Jerusalemse kerk. Dink julle Jakobus het nie self gebid nie? Nee, hulle het almal gebid. Maar ons bid en dan los ons dit in die Here se hande dat sy wil kan geskied. Ek wil weer vir julle net om dit te illustreer, want ek weet dit is moeilik om hierdie te verstaan of te hoor, maar ek wil hê julle moet weer saam in Daniël se storie gaan inspring, want dit illustreer die punt so goed. Daniël se storie, onthou Daniël. Hy staan voor die wêreldmag en hierdie koning sê buig neer, aanbid my. En Daniël en sy 3 vriende sê not a chance. Ons bid en dan bid die enigste God wat lewe, die God van die heelal, die God van die Bybel, dis ons God. En die koning sê, okay, hy vat hulle oond toe. 'n Oond wat gemaak is om staal te smelt, okay, 'n warm oond. En hy sê, okay, aanbid my. Hoor wat sê Daniël vir koning, soos wat hulle die hitte van die oond voel, nee? Hoor wat sê Daniël vir koning Nebukadnesar. Daniël 3 vers 16. King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your majesty's hand. But even if he does not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up. Dis ware geloof. Of jy ons nou red of nie, jy is koning, Here almagtig. Ons buig nie die knie vir enigiemand anders nie. Of jy ons nou doodmaak of nie. Dis nader aan wat ek dink Lukas hier vir die vroeë kerk probeer leer.
van hoe God werk om die kerk se oorwinning te kry. Lukas wys ons dat die Here beter weet en hy bring oorwinning deur die dode soos Jakobus se dode, maar ook deur wonderwerke soos Petrus se wonderwerke. Die Here bring oorwinning, maak nie saak wat nie, want die poorte van die hel gaan nie teen die kerk oorwin nie. En ons gaan nie altyd verstaan hoekom party mense uit tronke uitgebreek word nie, en ons gaan ook nie verstaan hoekom ander weer doodgemaak word nie, ons gaan nie. Maar om 'n rugby illustrasie te gebruik, verskoon my dames, om 'n rugby illustrasie te gebruik, dis nie asof God die bal gefumble het met Jakobus nie. En hy het 'n 3 gedruk met Petrus nie. Dis nie hoe dit werk in God se soewereiniteit nie. God fumble nooit die bal nie. As God die bal in die hande van die oppositie laat vir 'n paar fases van die game, sodat dit lyk asof die oppositie besig is om te wen, dan is dit omdat hy 'n beter manier verstaan om te wen. Een wat nie altyd vir ons gaan sin maak nie. So ons kan weet sonder twyfel dat die Here oorwinning kan verseker deur beide die dode en die oorwinnings van sy kerk. En ons weet dit bo alles, want Jesus het verloor. Jesus het doodgegaan aan die kruis en sy apostels het gedink dis verby. En toe draai God die dood van sy seun om in die wêreld se grootste oorwinninge. Die verlossing van sondaars. En kyk natuurlik, as jy my nog steeds nie glo nie, kyk na vers 24. Vers 24 sê, but the word of God continued to spread and flourish. Na hierdie storie is Petrus nie meer in Jerusalem nie. En Jakobus is doodgemaak. So jy sê vir my, die kerk flourish is 'n woord wat sê, hulle doen baie goed. Maar Petrus is nie meer in Jerusalem nie en Jakobus is doodgemaak. Hoe? Ek dog dit sal beteken julle sukkel. Nee in God se koninkryk nie. Die dood van Christene het nog nooit gelei na die vernietiging van sy kerk nie. Presies die teenoorgestelde. Waar ook al Christene doodgemaak word, floreer die kerk. Tertullian, 'n Christelike leier, letterlik net na die apostels. Okay, hy het verskriklike vervolging gesien. In 225 AD is hy doodgemaak en hy sê vir sy vervolgers, hoor hierdie woorde, we multiply whenever we are mown down by you. The blood of Christians is the seed of the church. En toe, Jerome, net 100 jaar later, the church of Christ has been founded by the shedding of its own blood. Founded, not by the shedding of its own blood, not that of others. By the enduring of outrage, not by inflicting it. Persecutions have made it grow. Martyrdoms, die dode van Christene, have crowned it. Elke liewe een van Jesus se apostels het sy lewe opgeoffer vir die geloof en vir die conviction dat Jesus het regtig uit die dood het opgestaan. Kyk, dink daaraan. Jesus se apostels het gesê, Jesus het opgestaan en ek gaan my lewe opoffer, want dit het gebeur. Niemand gaan vir my sê dit het nie gebeur nie. Elke liewe een van hulle het hulle lewe neergelê vir dit. Petrus hier was gespaar, maar sy dood gaan nog gebeur, nee. Hy gaan ook onderste bo gekruisig word, sê tradisie vir ons, vir sy geloof in Jesus. En die punt hier is, die kerk het nog nooit opgegroei nie. Nog nooit nie. Inteendeel, soos Tertullian gesê het, dis asof die dode van Christene letterlik 'n vlam binne Christene wakker maak en die hele beweging meer en meer krag gee. En ons sien dit oral in die Bybel, ons sien dit vandag in lande waar die vervolging die ergste is. Ons hoor die stories. Mense hou aan hulle harte gee vir Jesus, al beteken dit hulle moet hulle families opoffer in moslimgemeentes. Al beteken dit moslems jaag hulle tot die dood toe, hulle gee alles op vir Jesus. Dit gebeur tot vandag toe. En mense se koppe wat nie Christen is nie, draai om en kyk en vra, hoe? Christen? Hoe kan jy nie bang wees vir die dood nie? Ons bou ons name hier op aarde, Christen. Ons lewe vir ons eie roem, ons lewe vir paradys hier en nou, dis al wat ons ken.
Hoe kan jy dit alles opoffer vir wat jy glo? Hoe is dit moontlik? En net Christene kan sê, want Jesus het die dood oorwin. My Jesus lewe. My Jesus lewe. Hy het sonde oorwin, hy het my skoon gewas, hy het my 'n nuwe lewe gegee. Hy het my vergewe van my verlede en hy roep my na 'n nuwe toekoms toe. En ek vrees nie die dood nie. Ek is veilig in die hande van die almagtige God van die heelal. En Jesus beloof self, hy gaan vir my 'n kroon van lewe gee. Hy beloof dit. Hy beloof, hy gaan elke liewe traan van my wang afvee. Hy gaan my nooi na 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde toe waar hy vir my alles gaan teruggee wat ek hier en nou verloor. Alles. Mal 100,000. Alles gaan ek terugkry. Boeties en sissies en mammas en pappas en geld, alles wat ek verloor, gaan ek terugkry 100 maal. So ek is nie bang nie. Vat my lewe. Hierdie 80 jaar in die lig van die ewigheid is 'n druppel in die oseaan. Vat my lewe, vat my druppel. Ek het 'n ewigheid in paradys. Ek is nie bang nie. Julle, ek sluit af. Ons moet hierdie hoor. Ons moet hierdie hoor. Ons hoef nie bang te wees nie. Ons hoef nie bang te wees vir wat kom nie. Maak nie saak hoe groot daai vyand mag wees nie. Maak nie saak hoe moeilik die werk mag wees nie. Ons hoef nie bang te wees nie, want die koning van die heelal is aan ons kant. En ek wil net dit duidelik maak. As jy nie vir Jesus ken nie, wil ek dit net weer sê. Al wat saak maak is jou saak voor hom. Al wat saak maak is jou saak vir hom. Dra jy jou eie geregtigheid na God toe en sê, kyk, ek's 'n amazing mens. Of het jy al bekeer van jou sonde en sê, ek's nie 'n amazing mens nie. Ek het baie sonde en Jesus, ek wil hê jy moet my vergewe. Want hy kan en hy sal. En as 'n geskenk, ruil Jesus plekke met jou. Hy sê vir jou, hier is my geregtigheid vir jou en ek vat jou sonde. Ek ruil plekke met jou, ek gee vir jou my geregtigheid, sodat jy perfek kan staan voor God. We are more sinful than we ever did believe, but at the very same time we are more loved. Het jy daai uitnodiging al aanvaar, want dis al wat saak maak. Al wat saak maak. En ons as kerk, ons wat klaar Christen is, kom ons hou aan. Kom ons hou aan. Ek sluit af. John Stott sê so, tyrants may be permitted for a time to boast and bluster, oppressing the church and hindering the spread of the gospel, but they will not last. In the end, their empire will be broken and their pride shattered. Ek wil net vir julle sê, they will not last. Kom ons hou aan. Hou aan, vashou aan Jesus, en hou aan verkondig dat hy die enigste pad is na ware lewe toe. Hou aan. Because they will not last. Hierdie is die woord van God vir ons. Kom ons bid saam. Almagtige God, Papa Vader, U is so goed, U is so genadig en weet jy, U is so almagtig. U is koning van die heelal. En U is aan ons kant. Vader, ek weet nie waar ons is nie. Maar ek wil net vra, gee ons hierdie boldness om môre ons werksplekke binne te gaan sonder vrees. Geef ons hierdie boldness van hierdie waarheid, dat ons aanhou sal verkondig dat Jesus die enigste manier is na ware ewige lewe toe. En vir ons wat dit nog nie glo nie, Vader, kom en nou, deur die krag van die Gees, dring deur na ons harte toe en roep ons tot bekering toe. Ons bid vir dit, dra vrugte deur hierdie woord in ons lewens, vir U koninkryk en vir U glorie bid ons dit in Jesus naam alleen. Amen. Amen.